Probleem wat ek het is die een as responsible vir die een, dan is die een responsible vir die een ook. So die vicious circle. A circling, Steven. Wat draai broer ons nou eintlik hier by ons vir ons die eier? Ja, Daar is 'n circle wat daar beweeg, man. Die een kan nie sonder die ander een en die een kan nie sonder. Exactly. Hey maar. Al twee ko eerste. En hoekom sê jy so? Want al twee ko uit mekaar uit. Make my moves off your lips. So wat gaan die antwoord nou eintlik wees, ons se antwoord? Ek kan nie sê hoender, want jy kan nie Ons sê sê eier of eier nie. Because die een kom uit die ander een, maar die ander een is responsible vir daai ook. Nou hoe? Nou hoe? Ah, man. Ons kat, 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 kat. Wat waar sy moet nou sê? Wat go eerste? Die hoender. Why? Van die hoender kom eerste, want hoe moet die hoender aan die eier? Nee. Waar vanaf kom die hoender? Ek kan nie kies nie, broer, soos van die een. Wie ewe eerste kom, weet jou daar gesit, van die een kom nie sonder die ander een nie, dan nie. Nou hoe? I'm lost. So jy sal nie kan sê die hoender eerste because daai en dan of chicken of die Nee, man. And make sure every spot I find. Ooh, yeah.